Goeiemôre aan al die kats. Ek hoop dit goed gaan met elkeen van julle. Ek wil graag hê jy moet bietjie nadink oor die gebed van Jona. Is daar iets wat vir jou persoonlik uitstaan? Dalk 'n woord, dalk 'n paar woorde of dalk 'n hele sin wat jy in hierdie tyd van onsekerheid saam met jou kan dra. Ek is seker elkeen van julle sal bitter graag wil terug aan skool toe en saam met jou maatjies kan lag en kuier. In hierdie onsekere tyd is daar ook selfs van julle se ouers wat hulle inkomste of 'n gedeelte van hulle inkomste verloor het en party wat selfs hulle werk verloor het. Ek het net weer eens besef dat God ons anker in hierdie tyd moet wees en ons vas moet hou aan God in elke oomblik van die dag. En daarom wil ek graag hê julle moet saam met my Psalm 8 bid. So ek lees uit Psalm 8 uit, gebed van Dawid. Here, onse Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde, hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en sygelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word U teenstanders, die vyande en die wraakgieriges tot swye gebring. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre, waarin U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink? Die mensekind dat U na hom omsien. U het hom net bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van die hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles. Selfs die diere in die veld, die voëls in die lug, die visse in die see wat die oseane deurkruis. Here, onse Here, hoe wonderlik is U naam oor die hele aarde. Amen. Ek bid julle geseënde week toe.